Mense, weet julle, vandag se mense, sekere mense is wreed. Hulle kan vir jou vermoor met wat hier by hulle monde uitkom. Mense het al vir my terrible, terrible goed gesê, mense. Hoor gou hier. Hoekom as jy miskien bly is om iemand te sien, nou sê jy, "Hallo, hallo, hoe gaan dit met jou?" Daar respond die een so, "Hy, jy is daarom vet." Het jy vir hy een gevra as ek vet of as ek maag? Mense, maklik het hy persoon 6 maande probeer om gewig te verloor en net vanoggend toe val hy 1 kilogram af. Toe die een op die skaal klim. Daar verongeluk jy alles. Mense gaan vir jou sê jy het 'n groot gesig soos Worcester se wasklippe. Hulle gaan vir jou sê jy het 'n dik neus. As hulle nie sê jy het 'n dik neus, dat jou neus weer te lank of dis te kort of die neus is te plat. Weet julle nou, daar mos 'n nuwe ding wat ek gehoor het. Wat mense, ek verstaan nie mense nie, hulle het nie 'n wag vir hulle monde nie. Weet julle, as jy nie weet wat om te sê nie, hou jou mond en laat die next persoon maar praat en dan luister jy. Daar is nog 'n ding wat onder my aandag gekom het wat die mense sê. Jy en jou man is nou al 10 jaar getroud. Maar julle het nou nog nie kinders nie. Mense, party mense wil nie kinders hê nie. Dit is die een ding. Die ander ding is dat as jy die mense wat besluit of ek wil kinders hê of nie wil hê nie. Mense, dis die man van bo wat hy besluit maak. Daaroor kan ons nie sê ons wil hê of ons wil hê nie. Mense, ons maak mekaar seer en dan dink ons niks daarvan nie. Nou, stap gou saam met my. I have smiled at people who have said the most terrible things about me, and they think I don't know. Maar ek lag nog altyd saam met hulle. En weet jy wat het ek ook geleer? As hulle my nodig het, dan help ek hulle uit. Ek gee vir hulle as hulle nie het nie. En weet hulle hoekom gee ek vir hulle? I learn to give not because I have much, but because I know exactly wat dit is om nie te hê nie. En so as hulle ook ge-update die goed wat hulle gepraat het, worry ek nie oor nie. Daar gaan tye kom, mense, dat people will regret why they treat you wrong. Trust my. Dit gaan gebeur. Hulle gaan terugkom na jou toe. Maar moet jy hulle net nie vertrou nie. Smile met hulle en move on.